Albie sukkel om hierdie baadjie te parkeer. Maar is besig om dit te gooi. Bietjie vir bietjie, baie versigtig. Kom maar hier. Daar is hy, baie mooi. Bean. Hy is hier, hy begin gooi met die eerste emmers. Soetmelksvlei, gaan mooi aan. Bean, gooi baie mooi versigtig. Dit gaan goed. Maar is gooi baie vinnig raak. Hulle emmer is amper vol, maar hy is besig om terug te hardloop vir Soetmelksvlei. Daar is hy. Hy gooi hom amper self nat. Laaste bietjie. Daar is hy. Hy is drie kwart, hy moet ook een bietjie nodig. Soetmelksvlei, Billy is voor. Kort op sy hakke, Stefan. Hy is het achter, hulle dra lekker zwaar, hulle beweeg deur die bande. Bean, gryp aan 6 emmers. Hy hardloop terug, daar gaat hy. Daar is hy, mooi manne. Daar is hy, Soetmelksvlei is voor. Kom, jy moet vinniger beweeg. Bring hom. Ata, trek hom uit! Trek hom achter toe! Ata, achter toe! Noubees, bezig om op die eerste stel bal op te rij. Die aan hou vast, want het lekker bij glij, daar is hy. Soetmelksvlei, bezig om maar die brug te bou naar die tweede stel bal toe.